Maatjies. Staan regop, hande in die lug. Draai om en om, hande op jou kop. Wys vir my jou stoel, wys vir my jou deur. Loop heen en weer en sit op jou stoel. Een hand op jou sy en kyk vir my. My naam is Jeppie en vandag gaan ek vir julle die verskil wys tussen kleure en klere. Weet julle wat is die verskil tussen kleure en klere? Ja, klere is die klere wat ons op ons lyf dra en kleure is al die verskillende klere wat mens kry in die reënboog, soos hierdie klere. Ek het vir julle vandag 'n paar van my gunsteling klere uit my klerekas uitgebring. Kom ons kyk na hulle. Hierdie is my gunsteling broek en dit is 'n bruin broek. Ek het in my klerekas 7 verskillende T-hemde. Kom ons tel hulle. 1 2 3 4 5 6 en 7. 7 T-hemde. Ek hou baie van oefen, maar wanneer ek oefen, dan dra ek tekkies. Ja, en wat dra ons saam met tekkies? Kouse. Ek het hierso my gunsteling rooi sokkies en ek hou baie van my skoene. In die winter, as dit baie baie koud is, dan dra my oupa 'n hoed en 'n baadjie. En as dit regtig koud is, dan brei ek vir hom 'n serp, want ek hou baie baie van brei. Wanneer ek skool toe gaan, dra ek hierdie wit hemp. Hierdie is my wit skoolhemp. My beste vriendin se naam is Elsa. Weet julle wat se kleur is Elsa se rok? Ja, my vriendin Elsa het 'n mooi blou rok. Kom ons teken nou 'n pers en geel rokkie. Kry jou pers en maak streepies. Kry jou geel. Ek gaan nou klomp kolletjies maak. Daar sy, maatjies, daar is ons pers en geel rompie. Maatjies, ek hoop julle het baie mooi na my geluister vandag, want ek gaan nou vir julle 'n paar vrae vra. Is julle reg? Goed so, kom ons begin. Hoeveel T-hemde het ek in my kas? Ja, maatjies, ek het 7. Watter kleur is my beste maatjie Elsa se rok? Ja, maatjies, blou. Wat dra my oupa en ek wanneer dit koud is? 'n Hoed, 'n baadjie en 'n lekker warm serp. Mooi, maatjies, julle het al die vrae reg gekry. Kom ons teken nou ons persoonlike gunsteling klere. My gunsteling klere is wat ek nou aan het. Daar is 'n reënboog op my, so ek gaan my reënboog ook teken. Wat is die eerste kleur? Kom ons kyk. Pers. Groen. Geel. Oranje. Is dit die laaste ene? Ja, dit is, maatjies, en dit is rooi. Daar sy, maatjies. Nou ken julle die verskil mooi tussen kleure en klere. Volgende keer as julle mooi klere sien, dan kan julle vir mamma en pappa sê watter kleur dit is. Bye bye! Tot volgende keer!